Die baie baie bekende geestelike leier, Amerikaner en ook 'n uitstaande skrywer, Craig Groeschel, skryf die volgende verskriklike waar treffende woorde. Hy sê, "Why does God allow bad things to happen in our lives?" Wat 'n geldige vraag. Hoekom laat die Here toe dat slegte goed in ons lewens gebeur? Dan sê hy eerlik, "I don't know what the answer is in every specific situation." Maar hierdie is belangrik. "But I know what the answer is not. The answer is not that God doesn't love you. God loves you so much, He sent Jesus to die for you. And it wasn't because you're good, it's because He is love." God is liefde. Daarom was daar 'n kruis. Die kruis was in jou plek, die kruis was in my plek. Daardie kruis is vir sondaars bedoel. Dis vir misdadigers bedoel. Ek en jy is die sondaars, nie Jesus nie. Maar God stuur sy seun aarde toe en daar hang Jesus aan 'n kruis en hy sterf 'n wrede dood en dit is vir ons 'n fisiese demonstrasie van God se liefde vir jou en vir my. Dit is genade. Oor die kruis staan die woord genade geskryf. Jesus is genade. Daardeur bewys God dat hy jou liefhet en dat hy my liefhet. Hy hoef dit nie elke dag te bewys nie. Daarom noem ek die kruis 'n afgehandelde werk, 'n volledige werk. 2000 jaar gelede was daar 'n kruis. Ja, daar was 'n houtkruis, soos daar gesing word. En Jesus het aan daardie houtkruis gesterf in jou plek en in my plek. Dit wys God het lief. So wanneer daar slegte en seer en moeilike omstandighede in jou lewe gebeur, kan jy een ding weet: God het my steeds lief. Hierdie goed gebeur nie omdat God se liefde verdamp of verdwyn het nie. God se liefde is die een vaste ding waaraan jy kan vashou. Dis die een stabiliteit in jou lewe vir altyd. Die kruis is verlede tyd, 'n afgehandelde werk, 'n volledige werk. Ook in jou swaar, seer en moeilike omstandighede. Hê 'n fantastiese dag en 'n wonderlike week verder.